Hoop. Hoop in 'n wêreld waar dit soms hopeloos voel. Hoop in 'n tyd waar ons omstandighede, die uitdagings wat ons beleef, siekte, dood, waar dit soms voel, hoop is nie nou vir my beskore nie. In die Bybel het ons soveel voorbeelde van mense wat dieselfde getuienis gee, waar hulle sukkel om vas te hou aan God se hoop. Ek wil graag vanoggend vir ons die woorde uit Klaagliedere deel, waar Jeremia ook bietjie hopeloos was. Klaagliedere 3 vers 21. Maar dit sal ek ter harte neem en om die rede bly ek hoop. Deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferming nie. Dit is elke môre nuut. U trou is groot. Ek sê vir myself, die Here is my lewe. Daarom hoop ek op hom. Die Here is goed vir wie op hom bly hoop. In Klaagliedere hoor ons 'n moedelose Jeremia. Hy het hoop verloor. Hy sien geen uitkoms nie. En as ons nou gaan Klaagliedere lees, dan sien ons die hele gedeelte voor vers 18. Vertel hy van hoe sleg dit met hom gaan. En ek dink, dit is vir ons ook baie maal waar. Veral wanneer ons seer beleef, wanneer ons iemand afstaan aan die dood, wanneer ons 'n gesin sien wat moet voortgaan ten spyte van omstandighede wat ons onsself nie kan indink nie. Partykeer lyk ander mense se omstandighede vir ons net hopeloos. As jou eie omstandighede vanoggend vir jou hopeloos lyk, as jy voel daar's nie 'n uitkoms nie, as jy voel jy weet nie hoe die son môre gaan opkom nie, onthou hierdie woorde van Jeremia. Sy hoop het weer opgevlam, want hy het besef God bly getrou. Ons situasies verander, mense, ons vriendekringe, ons werksomstandighede verander. Suid-Afrika se politieke omstandighede verander. Ons gesondheid verander. Maar God verander nooit. Die Here bly getrou. En daarin lê ons hoop, in 'n getroue God wat bly vir ons sorg ten spyte van ons omstandighede. In 1 Kolossense vers 27 hoor ons: die Here is in julle. Julle hoop is in die heerlikheid van Christus. Vriende, mag vandag 'n nuwe hoopvolle dag wees. En as dit vandag nie hoopvol is nie, mag ons kan vashou aan die hoop wat môre kom. God sal die son laat opkom vir ons. Hy weet hoe ons harte lyk. Hy weet watter seer ons beleef en hy weet wat ons nodig het. Sterkte vir jou week en geniet die vakansie. Totsiens.